Volgende op Diepe Waters. Weet mos as iemand spesiaal in jou lewe kom en help jou om weer die lig te sien. Spesiale iemand. Maar ek besef nou dat maak nie saak wat ek doen nie of hoe perfek ek dit doen nie. Pap sal my nooit as een sien nie. Asseblief moenie die troue kanselleer nie, Pam. Moet asseblief nie moed opgee nie. Ek en Juban gaan op 'n date. Ek wag net om te hoor oor al die details, maar ja, ons gaan op 'n date en ek kan nie wag nie. Ek weet sy is nie kans vry in 'n partytjie nie. Dit gaan nie net 'n verrassing vir Pam wees nie. Dit gaan ook 'n groot verrassing vir die gaste wees. Wat gister genoem van 'n spesiale iemand? Is dit sy? Bianca Wester. Jy laat my spesiaal voel. Jy is spesiaal. Max, kom maar. So freaking bly vir julle finally. Is dit Shane? Ek wil net vir julle twee baie baie dankie sê. En al is ons almal nie perfek nie, is ek nog steeds baie baie lief vir julle. En ek wil die beste hê vir julle. So, is jy seker jy wil nie saamkom nie? Die tradisionele trou het 'n oop uitnodiging. Dankie man, ja dankie. Ek wou gaan draf het. In daai klere. Gelukkig het my persoonlike lewe niks met jou uit te waai nie. Gijs, I would like to thank you and your family for this hospitality. But now we want to show you how the Bonga royal family celebrate.